Middag aan al die Middelburg Observer lesers. Ons sit hier by ons eie dwergfamilietjie, klein Isaac. Hy is nou 4, want ons vir Abigail, sy is nou 7 en ons het vir Chloe. Sy is nou hoe oud? 6. En ons kom doen net 'n bietjie 'n update hierso om te hoor hoe gaan dit met Chloe se gehoorstukkies, waar die old boys al mee gehelp het. Hy het 2 splinte nuwe gehoorstukkies gekry en hoe gaan dit? Kan jy goed hoor? Is dit goed hoor? Jy is nou in 'n nuwe skooltjie, nou. Is jy bly? Is jy gelukkig daar? Is dit makliker na die werk? Is dit? En Isaac, jy is nog nie in die skool nie. Wanneer gaan jy skool toe? Weet nie. Het is vir ou Klaretjie hierso wat net vir my vertel het, wat wil jy eendag word? Dokter. 'N dokter. Gaan jy hard studeer? Ja, jy moet hard leer, na? OK. Ons wil net vir julle vertel, Abigail is nou in 'n privaat skooltjie waar sy meer individuele aandag kry. Sy was in hoërskool se jaar swart, was gevul van die gehoorprobleme wat Marika bietjie later ontdek het. Omdat hulle so klein is, nog kan die gehoortoetse nie 100% akkuraat wees nie. En omdat sy bietjie agter geraak het by se jaar swart, as gevolg van die gehoorprobleme het Rika besluit om aan 'n privaat skool te sit waar sy meer individuele aandag kry en van toe af van na hierdie kwartaal of begin van hierdie kwartaal of sy daar en juffrou sê die punte lyk al klaar baie beter. Ons sit nog met 'n 50-50 oor of ons weet sy gaan ook gehoorstukkies nodig hê Chloe, maar ons weet nog nie vir klein Isaac nie, hy is nog bietjie klein om te sê, maar die waarskynlikheid is ook daar. Maar ons wil julle maar net sê vir die lesers hallo. Sê vir hulle hallo. OK.